Goeiemôre geliefdes, ons groet mekaar op hierdie donderdagoggend, die 28ste Oktober. Ag, en is lekker om mekaar in die naam van ons Here Jesus te mag vashou. Die hele week is ons bezig met die tema van hoop en hoe dit ook kan impakteer op ons geestelike lewe om dienooreenkomstig ons nog nader aan die Here te laat lewe. Vanoggend kyk ons na een gedeelte wat sommer baie vroeg in Godse woord afspeel. Daar uit Genesis hoofstuk 4 en ons gaan met mekaar saamlees vanaf die 25ste vers. Die agtergrond, Kain net vir Abel doodgeslaan. Ag, en mens kan jou net indink dat Adam en Eva se harte gebreek is, nie waar nie. En so impakteer die sonde van die wêreld ook op ons. Partykeer sê mense dinge, doen mense dinge, selfs mense naby aan jou, wat jou bitter seer maak, wat jou geskaad laat, wat jou verwond achterlaat, wat jou kan breek en gebroken laat, nee, net soos in Adam en Eva se geval, waar hulle hart sekerlik stikkend was, hart gebroken oor dit wat gebeur het. En dan in Genesis 4 vers 25 lees ons die volgende. Adam het weer met sy vrou gemeenskap gehad en sy het 'n seun in die wêreld gebring. En sy het hom Set genoem, want het sy gesê, God het vir my 'n ander kind gegee in die plek van Abel, omdat Kain hom vermoor het. Ook vir Set is daar 'n seun gebore en Set het hom Enos genoem. So gee die Here dan ook, ten spyte van die feit dat die wêreld die bose en die ou sonde van ons kom steel, van ons kom wegneem. Abel is weggeneem deur die sonde, nie waar nie, deur mens in die vorm van Kain se jaloesie. En in die proses het God ook hierdie seer van die ouers kom herstel, deur vir hulle weer eens 'n seun te gee, nog 'n kind te gee. Die Here is altyd die een wat vir ons die hoop gee. Ten spyte van die feit dat die wêreld wil steel, breek, plunder en vernietig, is dit die Here wat daarna maar altyd weer die harte kom herstel. Weer 'n stukkie hoop bring. En daarom is die Here nie net God en 'n God op 'n afstand en ver nie. Hy is waarlik ons hoop. Die een wat ons omstandighede ken, raak sien en kom verander. En dan die wonderlike. Lees ons daarso in vers 25-26 en dit is my so kosbaar dat ook vir Set is daartoe seuns gebore en Set het hom Enos genoem. En kyk wat staan daar. In daardie tyd het die mense begin om die naam van die Here aan te roep. Dit is nie kosbaar nie, dat ten spyte van die seer, die moord, die dood, die hartverskeurendheid wat Adam en Eva beleef het, kom die Here, hy gee, en van vooraf is daar nuwe hoop, en dan einde ten laaste, deur dit wat hy gegee het, is daar hierdie wonderlike woord, die mens het weer begin, om die Here se naam aan te roep. Geliefdes, mag ons die Here waarlik sien as ons hoop, ons enigste bron van hoop, en mag ons hom ook in tye wanneer dit vir ons voel of ons geen hoop meer het nie, hom bly aanroep, want is hy wat 'n stikkende wêreld kom verander, wat kom gee, uit sy seun gegee, sodat ek en u in sy genade en liefde hoop mag hê. Geliefdes, mag ons voorwaar dag vir dag die Here se naam aanroep, want is hy wat dit wat die bose kom steel vir ons weer kom teruggee. Dalk nie altyd in ons tyd nie, maar die Here is altyd betyds. Mag u hoop in God gesetel bly. Ons bid dit vir mekaar. In Jesus' naam. Amen.